Ek dink die groot trekpleister sal wees dis vir families. So pa en ma kan kom, daar's 'n salon onder die Mam Salon. Michelle Adams is die eienaar daarso, so ma kan haar hare kom doen, pa kan binnekort 'n bier kom drink, golf simulator, paar balle kom slaan en die kinders kan net kom jol. So as pa en ma saam wil speel, het hulle net Playland sokkies nodig. Sal dit net vir julle wys en dan kan hulle rock climbing doen, hulle kan die zipline doen tot en met 50 kilogram, net bygesê. Maar hulle kan slide, hulle kan saam met die kinders spring, hulle kan Lego speel, hulle kan face painting doen. Die heel groot trekpleister is vir families. Oud, jonk, oumas, oupas kom saam met die kleinkinders hiernatoe en is net 'n ball of fun. Ja, niemand sal ooit verveeld wees hierso nie. Nee. En vertel vir my, as dit kom by toegang. Jy het nou genoem van die sokkies, is daar spesifieke pakkette wat julle aanbied? Ja, kyk, daar is memberships, wat jy per maand betaal, is 'n 12 maande kontrak, hang af wat se pakket jy vat. Daar's 3 pakkette vir die kleintjies, kom ons sê die 4 tot 7s en dan van klein tot groot of oud, as ek so mag sê. Maar dan is daar ook Smile. So as jy een Smile koop, dan is dit 'n hoeveelheid in die week sonder vakansie, R70 vir een. Dan is dit 'n uur se speeltyd. Jou sokkies kos jou R50, maar dan hou jy dit. So vir elke keer as jy kom, bring jy sokkies saam, jy koop nie nuwe sokkies nie en was hulle net by die huis. Exactly, ja, hou hulle net skoon. There we go. En ek moet vir jou vra, ek meen hierdie is seker idillies vir verjaarsdagpartytjies. Is dit iets wat julle aanbied? Ja, so ons het 'n wonderlike events en partytjie fasiliteite, Monique. Sy doen kinderpartytjies. Sy het 'n klomp party hosts met teamleaders wat seker maak dat die hele experience van begin tot einde uitgesorteer is. Sy doen enigiets van themed waters, themed steri stampies, themed popcorn, candy floss. En dan is daar ook iets baie opwindend wat voorlê vir julle aan die einde van die jaar. Vertel vir my van wat in Worcester broei. Ons gaan in Worcester oopmaak. Hopelik November, Desember se kant, laat ons vir die skoolvakansie kan oop wees. Daar gaan 'n 5D cinema wees wat in ons ou playlot was. 'n Skyride wat 'n momentum driven skyride is. Ons ken dit as 'n foofie slide. Maar daar's ook iets uniek wat julle bied vir groepe hierso. Ja, so van kinders tot ouers tot corporates. Teambuildings gaan ek begin mee. Ons het al 2 of 3 Squid Game teambuildings gedoen. Die Amazing Race doen ons waar jy deur die park gaan en dan die grootste van die events is school excursions. So omdat dit familie georiënteerd is, as jy kinders het en jy wil nou 'n bietjie tyd saam met die vrou spandeer of saam met jou man of wat ook al, kom Playlot toe vir 'n date night. Wel, ek dink ek gaan vir my 'n paar sokkies daarvoor moet kry, want ek There we go. moet jy sê my voete juk.